29 September. Ons moet na die uiteindes van die aarde gaan. Christus prys die wat hom dien. Mooi so, goeie en getroue dienskneg. Oor weinig was jy getrou, oor veel sal ek jou aanstel. Gaan in die vreugde van jou Heer. Matteus 25 vers 21. Die Here is gewillig om groot dinge vir ons te doen. Ons sal die oorwinning nie deur middel van getalle behaal nie, maar deur die volle oorgawe van die siel aan Jesus. In sy krag moet ons voorwaarts gaan en op die magtige God van Israel vertrou. 'n Intelligente kennis van die waarheid is noodsaaklik, want hoe anders kan ons die listige teestanders daarvan die hoof bied? Die Bybel moet bestudeer word, nie net vir die leerstellings wat hy verkondig nie, maar vir sy praktiese lesse. Laat u nooit verras nie. Moet nooit sonder u wapenrusting wees nie. Wees gereed vir enige noodgeval, vir enige oproep tot diens. Wees wakker vir elke geleentheid om die waarheid voor te stel. Wees bekend met die profesieë. Vertrou met die lesse van Christus, maar moenie op goed voorbereide argumente staatmaak nie. Argumente is op sigself nie voldoende nie. U moet God op u knieë soek. U moet uitgaan om die mense met die krag en die invloed van sy Gees te ontmoet. God wil hê dat u manne van die oomblik moet wees, soos die manne van Gideon se leer. Wanneer elkeen op die dag van afrekening beloon sal word volgens sy werke, sal dit u voorreg wees om te sien dat geredde siele wat deur u bemiddeling gehelp is, na u toe sal kom en sê: U het my uit mismoedigheid opgehef. En die meester sal aan u sê: Mooi so, goeie en getroue dienskneg. Die Here hou 'n volledige lys van sy werkers aan, en in die geskiedenis van die Bybel het hy die name van enkeles aan ons verskaf. Onder die wat getroue rentmeesters was, is Abraham, Josef, Moses, Elia, Daniel, Nehemia, Johannes en Paulus. Die werkers in die wingerd van die Here het die voorbeeld van die goeies van al die eeue om hulle te besiel. Hulle het tot hulle aanmoediging die liefde van God, die bediening van engele, die simpatie van Jesus en die hoop om kosbare siele te wen wat vir ewig as sterre in hulle vreugdekroon sal skitter.